Ons bespreek nou 'n paar ekonomiese kwessies wat die landbousektor beïnvloed en die landbouekonoom Dawie Maree van FNB Landbou brei meer uit. So goeiemôre Dawie, welkom op Grootplaas. Goeiemôre Elsa, altyd lekker om by julle te wees. Goed Dawie, ons is midde in die sitrusoes en uitvoere, maar daar is 'n paar uitdagings soos die onluste in KwaZulu-Natal en die Transnet kuberkraakgeval. Wat is die impak rakende hierdie kwessies? Elsa, ja, ongelukkig, soos jy nou genoem het, die gevalle in KwaZulu-Natal en natuurlik ook die Transnet geval, het groot druk geplaas op ons sitrusbedryf. Ons is die 9de grootste sitrusprodusent in die wêreld, maar ons is wel die tweede grootste uitvoerder van sitrus in die wêreld. So dis 'n baie belangrike rol wat ons het om te speel in die wêreldmark. En in gevalle waar ons nou die hawe gesluit het omtrent vir 'n week as gevolg van die onluste, en nog 'n paar ekstra dae kort daarna as gevolg van die kuberkraakgeval van Transnet, beperk dit natuurlik ons sitrusuitvoere geweldig. Daar is wel 'n moontlikheid dat die boere van die oes bietjie kon uitstel en van die sitrus aan die bome kon los, maar mense kan dit ook net so lank doen voordat mense begin kwaliteit verloor en dit het natuurlik 'n impak op prys op die ou ende. So hierdie is natuurlik nou net 'n paar van die gevalle wat ons nou in die onlangse verlede gehad het wat regtig druk plaas op die landbousektor. Dawie, iets wat vir my baie interessant is, FNB het sommige maatreëls aangekondig om kliënte en spesifiek besigheidskliënte wat geraak is deur die onluste van hulp te wees. Wat behels dit? Also ja, ons het besef dat daar van die produsente en van ons kliënte is wat werklik nou in hierdie stadium onder geweldige druk gebuk gaan. En daarom het ons ingespring en gesê kom ons kyk hoe ons kan help. Nou vir landbouprodusente wat lenings moet terugbetaal gewoonlik hier aan die einde van Augustus, waar hy gewoonlik 'n jaarlikse paaiement is om terug te betaal. Dit het ons gegaan en gekyk hoe kan ons hulle help. En ons het gaan kyk of ons kan van daardie uitbetalings kan herstruktureer, uitgestelde betalings te kan gee, en natuurlik ook waar daar ander maatstawwe is of moontlikhede is om hulle te help, het ons dit ook in plek gesit. Dit is belangrik dat ons op hierdie stadium al ons kliënte ondersteun. Primêre landbou is nie so erg geraak deur die onluste as van die ander kliënte in byvoorbeeld die kleinhandelssektor nie. Maar dit is belangrik dat ons alle kliënte moet help. Is daar enigiets anders rakende die onluste of kom ons verwys nou maar daarna as die onlangse onluste wat jy wil uitsonder? Also ek dink wat belangrik is die voedselwaardeketting. Ja, ons het nou gesien van geval van winkelsentrums wat afgebrand is in groot gedeeltes of in die groter metros byvoorbeeld. Maar wat ons nie van weet nie is die impak op die kleiner dorpies, in afgeleë dorpies in KwaZulu-Natal, waar daar ook gevalle is wat nie noodwendig al die nuusdekking gehad het nie. En dit is waar ons plaaslike rolspelers baie belangrik die voedselwaardeketting in stand probeer hou het. Die mense in daardie afgeleë dorpies is afhanklik van een winkeltjie gewoonlik en as hy afgebrand is of totaal en al geplunder is, waar moet hulle voedsel vandaan kry? En daar het ons gesien dat daar op die kort termyn voedselprysstygings was en skerp stygings wat ons gesien het. En gelukkig daardie waardeketting is daarom sover as moontlik herstel. En ons het gesien dat daar 'n normalisering weer gekom het in voedselpryse. Maar ek dink dis die risiko wat daar is, juis in so 'n geval. Is daardie waardeketting die oomblik as hy gebreek word, het dit 'n baie impak as net op een gedeelte van die land. Definitief. Ek het ook gister gelees dat 198 winkels wat beskadig is of geplunder is in hierdie stadium gesluit bly na aanleiding van die onluste. Maar kom ons beweeg aan. Hoe lyk die res van die landbousektor? Also die les van die sektor lyk baie positief. Boere is nou nog steeds besig om 'n baie groot graan en oliesade oes in te bring. Ons praat so in die omgewing van 17.7 miljoen ton. En dit sluit nou mielies, sonneblom, sojabone in. So dit lyk baie positief. Die vooruitsigte ook lyk baie beter as wat dit so 2 jaar terug gelyk het. So ek dink ons verwag weer 'n goeie jaar, veral in die graanbedryf. En natuurlik in die res van die sektore, die rooi vleisbedryf lyk ook baie positief. Pryse is nog steeds baie sterk
En ons is baie bevoorreg om te kan sê dat ons die laaste 2 jaar eintlik 2 baie goeie landboujare gehad het. Maar daar is uit die aard van die saak met 'n paar gevaarligte wat besig is om te flikker. Goed, rentekoerse is onlangs onveranderd gelaat. Wat beteken dit vir boere? Also dit is baie goeie nuus vir boere. Weet veral as ons gaan kyk na waar landbouskuld staan op hierdie stadium. Ja, ons het net so 'n bietjie skuld gekonsolideer die laaste 2 jaar as gevolg van die goeie jare. Maar nog steeds is die rentelas op boere is baie groot. So enige rentekoersverlaging of selfs as die rentekoers stabiel gehou word, is dit baie goeie verligting vir boere. En dit plaas hulle in 'n situasie om waar dit moontlik is uit te brei, produksie toestande uit te brei, maar natuurlik ook om masjinerievervanging te doen. Ek dink met ons weet in Suid-Afrika is masjinerie en die mekanisasie van landbou is 'n baie groot faktor. En dit is belangrik om daardie vloot dan nou eintlik so nuut as moontlik te hou. So ek dink dit skep nou daardie geleentheid vir boere om daardie vervanging te kan doen wat baie nodig is. Goed, dan nog iets wat seker gister en vandag op almal se lippe gaan wees, is die brandstofkoste wat nou skerp gestyg het. Kom ons begin by die landbousektor. Wat gaan die invloed daarvan op die sektor wees? Ja, Elsa, hierdie skerp styging kon nou nie op 'n meer ongeleentheid kom nie. Ons het net gepraat van die sitrusoes wat ons nou midde-in staan, die graanoes. En albei daardie sektore is baie afhanklik van padvervoer. Sitrus wat van Limpopo af na Durban hawe vervoer moet word, en natuurlik ons graan wat silo's en melenaars vervoer toe moet word. 80% van ons graan word nog steeds per pad vervoer, waar dit in die verlede per spoor was. So enige petrolprys of brandstofprysstyging het 'n baie negatiewe effek op ons landbouers. En dit gaan die marges wat ons nou, die positiewe marges wat ons die laaste 2 jaar eintlik opgebou het, gaan dit nou baie vinnig wegdoen meer. As sou die tendens voortduur ook. So dit is regtig nie goeie nuus nie. So ons sien definitief daardie direkte impak. Maar die indirekte impak daarvan ook, met waar ons insetmiddele weet van die natuurlik weer terugvervoer plaas toe moet word. En dit ook 'n impak want die vervoerkoste daarvan styg en dit kom dan net op daardie koste van die produk, byvoorbeeld kunsmis. Die ander effek natuurlik is as gevolg van die stygings in die Brent-olieprys, wat een van die faktore is hoekom die brandstofprys so skerp gestyg het 'n invloed op kunsmis en plaagdoders byvoorbeeld, omdat dit 'n byproduk is van die olieproses. So ons kan verwag dat daardie pryse ook gaan styg in die afsienbare toekoms. En enige iets rakende die impak op die verbruiker wat jy met ons wil deel? Ja, Elsa, ek sê altyd petrol is 'n nie diskresionêre uitgawe. Ons moet werk toe gaan en ons moet na winkels toe gaan om voedsel te koop en daarvoor het jy vervoer nodig. Het sy jou eie vervoer of dan 'n publieke vervoer. So uit die aard van die saak gaan hierdie stygings 'n baie negatiewe invloed hê op die besteedbare inkomste van ons verbruikers. En hulle gaan nou moet kyk waar kan hulle nou weer verder sny. En ongelukkig weet ons luukse goedere gaan daardeur geraak word, maar op die ou end gaan voedsel ook daardeur geraak word. Met voedselprys ook. En selfs as met boere die vervoerkomponent daarvan, want aan beide kante van die ketting is die verbruiker en die produsent is prysnemers. Ons kan nie met die kleinhandelaar gaan stry en sê maar ons wil 'n afslag hê op hierdie produk nie, want ons is maar 'n prysnemer aan die einde van die waardeketting. Ons kan dit nie oordra na 'n volgende persoon toe nie. In dieselfde geval met die produsent. So ek sien definitief druk op verbruikers en so 'n bietjie voedselinflasie wat in die volgende paar maande gaan intree. Is daar enige moontlike geleenthede waarop ons in hierdie stadium kan fokus? Nou ek dink ons moet nie vergeet nie, ons weet soos ek voorop genoem het, ons sit in eintlik baie goeie produksietoestande in landbou. Dit lyk baie positief. As ek luister na die weervoorspellings en die goed vir die volgende paar maande, dan lyk dit ook nog positief. So ons moet nie dit uit die oog verloor het nie. Ons sit ook in 'n omgewing van relatief lae rentekoerse die laaste jare en 'n half as gevolg van die pandemie.
en die Reservebank wat baie tegemoetkomend was. So dit is ook 'n voorbeeld wat ons moet benut. En dan ook op internasionale vlak, die prys van kommoditeite is baie sterk en baie positief. Die wisselkoers is baie wisselvallig en boere moet dit en almal wat in daardie mark is, moet dit baie goeie besluitneming daaroor tref. Maar ek dink oor die algemeen lyk ons landbouomstandighede nog baie positief en ek dink ons kan in volgende jaar ook nog uitsien na 'n goeie landboujaar. Goed, en dan net om jou af te sluit, is daar enige ander langtermynvoorspellings wat jy in hierdie stadium wil waag? As ek dink met ekonomiese groei is natuurlik bo aan die lysie. En dit gaan baie afhang van wat met die pandemie verder gebeur. Die inentings in Suid-Afrika is besig om op te tel, wat baie positief is. Ek gaan nie spekuleer oor vierde vlak en so voorts nie, want dit kan wel 'n invloed hê op vertroue in Suid-Afrika en natuurlik ook op ons uitvoer of ons eintlik ons toerismebedryf, wat ook 'n baie belangrike dryf is. So daar's nog 'n paar risiko's. Maar ek dink oor die algemeen lyk dit beter. Wêreldekonomie is definitief besig om te herstel en dit sal op die ou end ons Suid-Afrikaanse ekonomie natuurlik ook ondersteun. Want ons is maar 'n klein en oop ekonomie in die wêreldmark en enigiets wat daar gebeur het 'n direkte invloed op ons Suid-Afrikaanse ekonomie. Wel, dis alles goeie nuus. Dawie, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie Elsa. So gesels Dawie Maree van FNB Landbou.